wag 'n bietjie. Nou maak jy dit klink. Ek was die bad guy. Skryf nie weer nie. Praat met my, asseblief. Praat met gielswiegers en wys jy's 'n man, dammit. Man, mof. Ek sal die polisie bel as jy te sleg is. Bel die polisie en is ek en jy sal narratief. Ons moet iets doen. Dit moet ophou, Gert. Dit kan nie ophou nie. Nooit nie.